ambulance het jou pas geland. Ek vermoed hy het van George afgekom, aangesien die beseerde trokbestuurder na George Hospitaal geneem sal moet word. Sover ons kon vaststel, is hy die man nog vas in die kajuit. Ek vermoed sy bene is nog vas, hulle sukkel om dit los te kry, maar sodra hulle hom daar uit het, dan sal hy per lugambulans na George vervoer word.